Aluma Capital, celebrating a decade of trust, investing in your future. Dit is tyd vir volgenskrant besprekings en Christel Cornelissen sluit volgend by ons aan. Goeiemôre Christel. Dag sy kollegas. Christel, ons begin vanoggend met 'n klomp partye wat kwaad is vir Mameloko Kubayi. Ja, hierdie hou nog steeds verband met die man wat bekend staan as getuie D, of dan nou wat intussen identifiseer is as Marius van der Merwe, wat Vrydag aand by sy huis vermoor is. Nou dit oorheers nog steeds die nuus in hierdie stadium. So die minister van Justisie, Mameloko Kubayi, het gesê hy het getuiebeskerming van die hand gewys. En verskeie politieke partye het baie skerp gereageer daarop en gesê you are passing the buck. Jy is nou besig om die slagoffer eintlik die skuld te gee vir iets wat jou probleem veronderstel is om te wees. Ek moet nie vir julle sê julle moet onthou nie, julle weet. Marius is nie die eerste of die laaste vletjieblaser wat die laaste paar maande, die laaste paar jaar met sy lewe geboet het vir sy getuienis nie. Ek het gesit en luister toe hy 'n paar maande gelede getuig het en my mond het oopgehang, want ek het net die vrees gehad van wat het die man mooi gedink oor waarmee hy besig is. En hy moes dit sekerlik mooi deurdink. Dit is 'n man met 'n gesin wat teen geweldige risiko kom getuig het en hy het nou die hoogste prys betaal. Nou sê die minister, weet hulle moet nou kyk of van hierdie getuienis agter geslote deure dalk eerder moet gebeur. Wat die politieke partye sê is, weet jy is nie besig om die probleem op te los nie. Hierdie is 'n simptoom van 'n groter probleem en ons moet daai probleem oplos. Daai probleem is dat daar nie genoeg beskerming vir vletjieblasers is nie. Daar is 'n besprekingsdokument, daar's nog steeds nie wetgewing deurgevoer nie. Weet, hoekom moet 'n mens jouself so blootstel? As ek vandag in 'n situasie is en ek weet van een of ander ongeruimthede wat aan die gang is, ek moet vir julle sê ek weet nie of ek my mond daaroor sou oopmaak nie. Dit is eenvoudig die prys wat jy betaal is net te hoog. So ons moet 'n manier vind om dit vir hierdie mense veiliger te maak. Ek wil vir geen oomblik die woord makliker gebruik nie, want maklik gaan dit nooit wees nie, maar veiliger te maak. Hierdie is 'n man met 'n gesin en hy is hierdie week se gesig van 'n groter probleem. Weet dan ons gaan aanbeweeg na die volgende een. Vir sy gesin, hulle lewens is onherroepelik verander en wat het verander? Ja, ek dink jy praat van 'n groter probleem. Die probleem is dat misdaad gety, moord gety en dit moenie so wees nie. En ek dink daai moet ons aanspreek, nie net die veiligheid van verstaan of hoe gaan ons mense veiliger of geslote deure soos jy sê nie, maar hoe gaan ons daadwerklik verandering sien? En as jy kyk na sy moord en wat uitkom by die Mdlanga-kommissie, dan moet jy begin vir jouself vra waarmee is ons besig, kerels? Soos hoe het ons by hierdie punt beland dat ons so baie korrupsie is en baie posisies vir mense wat ons moet beskerm, dat niemand eers meer wil praat en as jy praat dan verstaan die volgende dag word jy afgemaai. Dis skokkend. Daar is nie eens meer 'n tydsloop nie. Dis presies wat jy sê. Daar's nie eens meer hierdie mense is vreesloos. Hierdie ding is aan die gang. Die Mdlanga-kommissie is aan die gang. Ja. Die man het 'n paar weke gelede getuig, absoluut vreesloos. En hoe lank kom hulle al hiermee weg? Ja. Ek dink as 'n gewone Suid-Afrikaner het 'n mens rede om skrikkerig te voel vir wat om jou aangaan en vir wie jy kan vertrou. Ek is raad op. Hierdie is nie vandag se nuwe probleem nie. Soos jy sê, dis al jare. Dis endemies, dis 'n kulturele ding wat in ons hele land se kultuur deurgesyfer het. Bedrog, korrupsie, skelmgheid raak standaard. En dit word amper van jou verwag dat indien jy of vir die staat of soms selfs vir die privaat sektor werk, dat jy in 'n mate jou morele beginsels so bietjie sal buig om aan te pas by die stelsel. Ek verstaan nie hoe ons daar gekom het nie. Ek weet hoekom ons daar is, omdat die mense wat die besluite moet neem en wat verantwoordbaarheid moet vereis, dit nie doen nie, want hulle steel net so lekker saam. So ek is net raad op. Ja, ek dink dis waar jy sê, dis as jy mens buig 'n bietjie en dan later weet jy glad nie meer waar die reguit pad is nie. Ons moenie, Peer, ons moenie. Ons is beter as dit. Ons moenie. Die hoofraadsvergadering van die ANC het gesit. President Cyril Ramaphosa het sterk woorde gehad. Baie lank gesit, Peer. Hulle sit gewoonlik te slaap ook. Hy het baie sterk woorde gehad. Ek wil nou nie sê dit verbaas my wat enigstens daar uitkom nie, maar 'n mens moet daaroor praat. Ja. Ons neem kennis, dit is 'n groot vergadering vir hulle. So hierdie is nie 'n leiersverkiesing nie. So by die hoofraadsvergadering dis amper so 'n bestekopname tussen leiersverkiesings. Nou daar's baie aanduidings of tekens wat gevat kan word uit hierdie
vergadering. By die vorige in die Mbeki era byvoorbeeld was daar amper die voorloper vir Jacob Zuma gewees. So mens kan 'n bietjie die temperatuur meet. Daar president Cyril Ramaphosa het soos jy sê, hy het weer eens harde woorde gehad. Hulle sê party van doen nie, as ek dit dan moet parafraseer. Die woorde is daar, maar die doen het ontbreek. Ja, die ANC praat groot prate, maar die ANC is nie 'n party van doen volgens my nie. So hulle is nou daar in Boksburg, hulle is besig om te vergader. Hulle praat oor alles van die lidmaatskap van die SHKP. Ons het voor gesê die SHKP wil op sy eie aan die verkiesing meedoen. So hulle moet onder andere praat oor dubbele lidmaatskap. Ek dink dit is nog 'n gevoelige puntjie vir die ANC. Julle sal vir meneer Jacob Zuma onthou wat ook 'n ANC lid was terwyl hy 'n MK party lid was. Weet jy, hierdie is alles goeters wat hulle kan die ANC bekostig dat die SHKP enigstens van hulle wegbreek, hulle ondersteuningsbasis nog verder wegkalwe? Ek dink dit is 'n baie goeie vraag en ek dink dit is 'n bron van kommer vir die ANC. Dit is nie so maklik om aan 'n verkiesing deel te neem nie. Maar dat dit vir hulle 'n kopseer moet wees, is so. Die SHKP het baie werk om te doen op voetsoolvlak om, jy weet, te mobiliseer. Die ANC het 'n goeie verkiesingsmasjien. Daar het ons ook van tevore al gepraat. Jy weet, hulle doen hierdie al baie lank. Maar dit dui op 'n versplintering in die ANC. Nou almal hou aan sê hierdie is nie die plek vir faksiegesprekke nie, hier is nie plek vir leierskap opvolg kompetisies nie. Hierdie is waar die party staan. Waar is die beleid en watter rigting is ons op pad? Maar dit speel nooit heeltemal uit soos wat die ANC sê. Dis mense daar en hulle besluit in watter rigting hulle gaan. Hierdie is vir my net weer nog 'n toonbeeld van hoe ons in Suid-Afrika bereid is om ons beginsels te buig en buig en buig. Jy's die Suid-Afrikaanse kommunistiese party. Van wanneer af neem jy deel aan 'n demokratiese verkiesing? Jou eie beginsels buig jy ook om deel te wees van die mense wat by die trog eet. Wat is die situasie? Ek is nie, ek's raad op. Christel, dan moet ons praat oor 'n tragiese lewensverlies van 'n afgetrede onderwyseres. Ja, hier is ook iets wat oor die naweek gebeur het wat steeds dit maak 'n mens amper naar. So Karen van Aart en haar man hulle het Kaap toe gevlieg en toe sou hulle Vredenburg toe gery, hulle het 'n huurkar gekry en die GPS het hulle deur 'n gevaarlike gebied geneem. En hoekom hierdie vir my naar maak behalwe vir die feit dat nog iemand met hulle lewe betaal het weens misdaad in ons land, is baie van ons gaan nou op die paaie gaan, plekke ry wat ons waarskynlik nie meer vertroud is nie. Ons sit 'n plek in op ons GPS en daar gaan ons. Ja. En dit is presies wat hierdie twee mense absoluut niks vermoedend gedoen. Jy weet, 'n ouma, 'n onderwyseres wat haar lewe gewy het aan kinders. Hulle is omsingel en sy ry is uitgeslaan en sy's doodgesteek in haar kar vir geen rede nie terwyl hulle by verkeerslig gestaan het. Dit maak 'n mens dit maak my woordeloos woedend. Ek kan nie eers nie. Nou die VF+ is een van die partye wat baie skerp gereageer het hier op hoekom behalwe vir die feit dat jy weet hulle toenemend besig is om te sê ons moet sterker optree teen misdaad, is dat hulle ek wil vir julle sê 2 of 3 weke, miskien 2 'n verklaring uitgestuur het waar hulle gesê het hierdie gebied is 'n probleem. Ons weet hierdie gebied is 'n probleem. Ja. Hier is konkrete voorstelle oor hoe om dit nou te pak. Doen iets. Nie môre nie, doen nou iets. Julle weet, dis nie die eerste mense wat op daai pad aangeval word nie. Dit gebeur gereeld. Ek bedoel as internasionale GPS-sisteme en kaartstelsels en apps vir mense al probeer sê moenie in hierdie areas ry nie. Dan moet jy weet dis 'n probleem. Hoekom is daar nie 'n metropolisielid op elke hoek in daardie buurt nie? Begin daarmee en dan kan jy van daar af die res van die buurt ook skoonmaak. Dis presies wat die VF+ sê. Ons het en niemand wil sê I told you so nie. Maar jy weet mense betaal met hulle lewens. Jy weet wat hulle sê is niemand het eers die brief wat hulle gestuur het of die voorstelle wat hulle gemaak het erken nie. Dit het net verbygegaan en hier het nog iemand met haar lewe betaal. Soos ek sê, weet dis dieselfde met Marius van der Merwe. Volgende week praat ons oor 'n nuwe misdaadslag. Vir julle onthou daar was internasionale toeriste, ek dink dit was internasionale toeriste wat dieselfde ding oorgekom het. Jy weet nou beweeg ons aan dit volgende. Ons kan nie net ons kan nie aanhou op hierdie selfde dingetjie nie. Maar Christel, kom ons wees nou maar eerlik. Hier praat ons oor mense wat in die Kaap kom kuier of toeriste is. Ja. Maar ons moet ook verwys na die mense wat in hierdie areas bly. Dis hulle lewe. Hulle word elke dag hier aan blootgestel. Dit is soos jy sê hulle lewe. Hulle is die grootste slagoffers hiervan. En ek dink nie ons gooi genoeg lig
op die situasie rond spesifiek in die Kaapse vlaktes en rondom die lughawe. Dis ek wil nie meer land in die Kaap nie. Want daar's een pad wat jy kan ry wat jy dalk nog amper heel gaan uitkom. Die res is lewensgevaarlik. Maar wat is die ander opsie nou, Pierre? Weet vir iemand soos ek wat nou Kaap toe vlieg en nou wat moet ek maak? Ek ken glad nie die gebied nie. Hoe maak 'n gewone mens? Jou GPS sê of jou hier moet jy ry, wat moet jy doen? Jy moet staat maak op jou wetstoepassers om vir jou hierdeur te help. Want daardie woonbuurte van die begin af moes veilig hou. Yes, van die begin af. Ek stem 100% saam. Vir die mense wat daarin bly. Ja. Nou ja. Dis maar my idee, wat weet ek. Ons moet 'n bietjie praat oor 'n sukkelende beiebedryf wat inspeksies loof nadat daar nou op fop heuning in winkels toegeslaan is. Luister, is julle heuningeters? Ja. Dis so duur. Ja. Ja. Wel, duur is seker nou relatief as jy net kyk hoe hard mense nou moet werk, maar okay, dis seker nie moeite werd. Het jy self uitgepraat of nie? Ek is een van daai mense wat in 'n winkel staan dat hulle later 'n security guard employ om te kom kyk waarmee ek besig is. Want ek staan met die een botteltjie heuning na die volgende om te kyk van waar dit vandaan kom en wat daarin is. En dis juist oor hierdie probleem is suikerstroop met 'n smaaksel van heuning. Ja. Weet en dan ewe skielik is dit goedkoper, maar daai ding het omtrent nie eers verby 'n by geloop om heuning te wees nie. En wat die baie boere sê, weet hulle kan nie meeding met hierdie goedkoper produkte nie. Maar die punt is hulle is nie veronderstel om mee te ding met hierdie goedkoper produkte. Want dis nie heuning nie. Want dis nie heuning nie. Ja. Heuning is wonderlike goed. Jy weet, ons gaan nog lankal nie meer op hierdie aarde wees en dan gaan daar nog Die Here se antibiotika. Ek weet. So dis interessant, hier in Suid-Afrika produseer ongeveer die helfte van sy jaarlikse verbruik van byna 5000 ton heuning. So dit is wat ons produseer en dan kom daar nou uit China uit omtrent 80% en dan die res word ingevoer. Maar daar's nou altyd iemand wat 'n kort pad vat wat dink, jy weet, hy gaan 'n vinnige geldjie maak. So wat die departement van landbou gedoen het en daarvoor loof ek hulle, is hulle toegestaan op alles van spaalse winkels tot groot supermarkte en gesê het die goed wat in hierdie bottels is nie heuning nie. Sure. En die etiket kan nie sê dit is heuning nie. So laat ons gaan met hierdie produk. As jy 'n suikerstroop wil verkoop, Dan moet jy dit so sê. dan Stroop. presies, Ja. sê hierdie is 'n stroopie en daar's 'n pragtige foto van 'n by op. Ja. Maar daar was nog nooit 'n by betrokke Naby by die hierdie stroop nie. Nee, Nee. was nie 'n by naby hierdie stroop, behalwe op die fotootjie nie. Daar's 'n riet betrokke, maar daar's nie 'n by nie. So en dan met hulle hierdie goed wegvat, die maatskappye wat dit verkeerd etiketeer of wat dit invoer en 'n mens mislei daaroor, hulle moet beboet word en daai geld moet in die bedryf teruggeploeg word. En dis vir my 'n sinvolle Absoluut. voorstel. Ons moet die landboubedryf in Suid-Afrika beskerm ten alle koste wat al soveel houe vat van oral af, nie net kan as jy maar sê internasionale levies en dies meer nie, maar ook plaaslik wat hulle nie die ondersteuning altyd kry wat hulle moet kry nie. So Ja, enigiets mens moet punte gee vir so iets. Dit is nou 'n Enigiets bietjie wat 'n moeite en produsent dis nou beskerm. ongemaklik, maar daar's geen rede hoekom ons baie nie vir ons heuning kan lewer nie. Ons het baie flikse baie. Jy sien dan nou. Die land. hulle het nie Unie nie. Nee. Ja, hulle moet werk. Christel, baie dankie vir die saamgesels vanoggend. Dankie kollegas. Dis Christel Cornelis en ons is nou weer terug.